ik ga maar oulik nou. Kom, liefvraag aan die pyp. Kies vir jou pyp. Dis 2 pype want dis 2 kobra's apparently gesien. Nog een. Nog een. Blijkbaar het hulle 2 gesien, dus ek 2 pype oopgemaak het. Cobra nie. Kaapse kobra, ja. Hier is skyn nie in lig. Kom maar dan alweer. Hey, wat? Kom maar, ja nou wat? Kyk al die fok. Nog uit hier? Ja, easy. Easy. Not the fucking level sal ek ooit doen. Dit maak er goed in. Is dit maklik is? Dan hoe gebeur dit? Kom op. Opko. Dan daai kant. Next one. Laat blauw binne af. Die gaat aan. Hij gaat achter. Achter zich gaat. Hij gaat naar de slap. Ja, as hulle so iets sien, check altyd of hele plek dig is. Waar? Want die is hy containers, hier voor staan en ek kom loer uit. Vir my wat dit mamas vir het moet ry. Dan maak jy op skrik, dan trek jy weer sy kop. Maar nou is daar 'n gat aan die ander kant. So, met daar so rondkrapper en sê maar hier is nou nog een. Samen jongens, het oorlog, kijk, onder